Goeiemôre, baie welkom by ons aanlyn boodskap. Dit is die 8ste Augustus en ons wil voordat ons verder gaan saam bid en die Here vra om vir ons in hierdie oomblik ook leerbaar te maak. Here, dit is kosbaar om ook saam in die teenwoordigheid te wees. Kosbaar om te weet dat U ook in ons wil insaai, ook veral in hierdie tyd. En Vader, ons wil Hani begin van ons saamwees vanoggend ons afhanklikheid net vir opnuut verklaar. U is ons versorger, ons Vader wat vir ons oneindig liefhet. U is vir ons ook Gees wat lewendgewend is, wat vir ons ook help om te groei en vrug te dra. U is ook verlosser en redder in Jesus Christus. En ons wil U aanbid, God die enigste Vader, Seun en Heilige Gees kom en laat u salwing Here ook oor ons uitgegiet bly. Kom en bemoedig ons sodat ons kan gaan aangee dit wat ons ook van u ontvang het in Jesus se naam. Amen. Ons gaan ver oggend afskop met 'n lied wat ons saam gaan sing, lied nommer 15 van Vlam. Dink 'n bietjie aan die dinge wat ons voor dankbaar kan wees. Die lied se naam is kom ons loof en dank nou die Here. oggend met 'n vraag begin. En uh, vir jou vra, voel jy ook omsingel? Dit is asof dinge net nie ophou nie. 'n Mens word daagliks bedreig en omsingel met met siekte, verliese, dood, gestroop van soveel dinge wat jy in die verlede kon beheer en dinge wat jy kon beskerm. En dit voel of mense in hierdie tyd verswelg word. En my vraag verder is, wat leer die Bybel ons hieroor? Watter voorbeelde kan ons van sulke tye in die Bybel kry? Ek dink ons het nou al die afgelope tyd se redelik nogal 'n klomp sulke voorbeelde gebruik van mense wat kon vasbyt en vas staan. Daar's baie situasies in die Bybel waar mense ook geworstel het met hierdie tipe oomsingel wees, waarin hulle die situasie wat ons vandag in hierdie tye beleef, ook erg beleef het. Gevaar betreiking verliese vervolging benoudheid dink maar aan 'n paar psalms van Dawid dink aan Jeremia wat in 'n put aangehou is deur sy eie mense dink aan Josef wat verkoop word deur sy broers en onskuldig aan 'n tronk beland dink aan Daniël dink aan die vervolging in die nuwe testamentiese tye ons kan soveel leer ons kan soveel opneem en voorbeelde deur die bladsye van die van die Bybel aanhaal maar ek hoor vandag graag terugplaaie na Jesaja en stilstaan by een van die gewildste gedeeltes of verse vir my persoonlik en veral wanneer ek benoud en hom singel voel. En hierdie teks kom uit Jesaja 43. Vers 1 en 3 is seker van die gewildstes wat ons graag aan mense stuur om hulle te gaan bemoedig. Net so 'n stukkie agtergrond van die teks want ons moet weet waar val ons in in die teks. Natuurlik is dit 'n tyd van ballingskap wat die volk hierdie tweede boekdeel kry van Jesaja alles weggevoer in ballingskap en die grootste groep van hierdie klomp mense is self verantwoordelik vir die gemors waarin hulle is. Maar daar is ook 'n klomp mense wat saam weggevoer word wat, wat on onskuldige slagoffers is. En dit is mos nou maar tipies van sulke situasies wanneer ons konsekwensies het van ongesonde keuses of besluite. Keuses teen God se wil en sonde noem ons dit. Nee. In die vorige hoofstuk, hoofstuk 42, word die mense se doofheid en hulle blindheid, hulle hardnekkigheid aan hulle uitgewys. Ongehoorsaamheid veroorsaak in die meeste gevalle dat 'n klomp onskuldiges ook seer kry. En dan begin hoofstuk 43 met 'n groot maar. Kom ons lees dit. En ons gaan weer vir vandag uit die nuwe lewende vertaling uit lees. Kom ons gaan lees die teks saam. Maar maar nou Jakob, sê die Here wat jou geskep het, hy wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy behoort aan my. Wanneer jy deur diep water van moeilikheid gaan, sal ek by jou wees. Wanneer jy deur vuur gaan, sal hulle jou nie wegspoel nie. Wanneer jy deur vuur van verdrukking stap, sal jy nie verbrand nie. Die vlamme sal jou nie verteer nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Ek gee Egipte kus en sewe as 'n losprys vir jou vryheid. Omdat jy vir my kosbaar en belangrik is, omdat ek jou liefhet, gee ek mense in jou plek in ruil vir jou lewe. Daarom moenie bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou en jou kinders bymekaar bring van die ooste en hulle versamel uit die weste. Vir die noorde sal ek sê: "Gaan terug," en vir die syde moenie terughou nie. Bring my seuns van ver af en my dogters vanaf die verste uithoeke van die aarde. Elkeen wat my as God erken, wat ek tot my eer gemaak het, wat ek gevorm en gemaak het, bring die volk uit wat oet het, maar niks kan sien wat ore het maar niks kan hoor laat al die nasies bymekaar kom almal moet teenwoordig wees watter een van die afgode kon ooit so iets voorspel wie kan vooraf sê wat môre sal gebeur laat hulle hulle getuies roep om te bewys hulle was reg sodat ander dit kan hoor en sê dit is waar jy is my getuies Israel sê die Here en jy is my dienaar wat ek uitverkies het Om verder te gaan in 'n mite glo in te verstaan dat ek alleen die Here is. Voor my was daar geen god nie en na my sal daar geen god wees nie. Ek ja, ek is die Here. Buite my is daar niemand wat jou kan red nie. Ek het die verlossing aangekondig. Ek het eers gesê wat ek gaan doen en julle toegered. Geen vreemde god kon dit doen nie. Julle is getuies dat ek die enigste God is, sê die Here. Van altyd af is ek God. Niemand kan uit my hand gered word nie. Ander vertalings sê ook niemand kan uit my hand uitgepluk word nie. Die wat die Here vashou, kan niemand van hom wegneem nie. Dan sê die Here, wat ek doen, kan niemand omkeer nie. Net tot sover vir vanoggend. Daar's regter Jesaja Hierdie tipe gesprekke en soms is hulle in die vorm van vrae en antwoorde en en partykeer ook bedreigings, aanklagte. Uh, ehm um, is amper so asof mense in 'n hofsitting staal, daai tipe taal lees binne in sekere gedeeltes. Soms is dit asof Israel amper beskuldiginge teenoor God antree en baie keer word die naam Jakob gebruik. En dan is dit meer 'n individuele term of 'n naam. Hoe mense dit gee te gee, hulle vat dit nogal persoonlik. Want onthou Jakob het nie goed begin nie. Jakob was 'n bedreer en daarom verander God sy naam. So God gryp ook in en op die einde word 'n kollektiewe volk iemand wat herinner word dat hulle 'n verlede het, maar dat God die verlosser is. Hy wat 'n naam kan verander, hy wat mense karakter kan verander. En dan baie keer antwoord God ook in hierdie trant. Hy persoonlik is ook betrokke. Hy vat so 'n onreg, korrupsie ook persoonlik. En dan ook sy belofte wat hy elke keer gee. Sien die Here gryp persoonlik in. Kyk 'n bietjie weer na hierdie teks en kan jy tel hoeveel kere die woordjie ek hierin voorkom? In hierdie 13 verse alleen kom dit meer as 20 keer voor, dan of watter vertaling jy gebruik, maar al die vertalings wat ek het het ek gaan kyk is meer as 20. So daar is 'n persoonlike ding wat God hier van maak. Ek self red julle. Ek alleen is God, sê 'n herhalende refrein sodat die mense weer kan besef. En dit herinner ons ook aan wat gebeur het in Eksodus, nê? Nee. Want daar moes die volk leer dat God persoonlik betrokke is in hulle redding in hulle en hulle verlossing. Net hy enigste een is. Die enigste God wat bestaan. Kom ons draai die tyd so 'n bietjie vorentoe. Kom ons spring 'n bietjie na vandag toe. En nou, ek hou nog 'n paar tekste aan en dan gaan ek terugkeer na ons ons hoofteks uit Isai uit. So, vroeër jare kan ek onthou, dis nou dag 500 van ons ehm uh, Grendeltyd staat van inperking. Vroër het, het net die personeel in die hospitaal gewoonlik in die teater of in kwarantainesituasies maskers gedra. Dink die mense wat die meeste daar kon jou gewerk het, soos 'n tandearts, kan asondou Maar nou dra almal oral en dis nou op die 500ste dag. Niks vreemd nie. Maar vroeër was die dodetjie so volop nie. Vroeër was die dodetjie so so naby aan stands vir al die derde golf van die COVID pandemie. Ons almal beleef skielik hoe geliefdes en vriende rondom ons sterf. Ons beleef hoe baie mense veg vir hulle lewens. 'n Kollega vertel my onlangs hoe hy in 'n begrafplaas draadgrafstene raak geloop het. Ek het sommer maar net so 'n fotootjie gaan trek daarvan. Met ander woorde kan die mense dalk nie dit vinnig genoeg al geproduseer het nie. En ek dink dis iets wat ons as predikante nogal in hierdie tyd baie doen in Belize. Aan hierdie tyd ouens min dalk kom ons gebruik die woord begrafnisse by 'n begrafplaas. Ons doen roudienste, gedenkdienste en soms oor die oor die liggolwe heen want dit raak gevaarliker en gevaarliker om families bloot te stel aan daai naby mekaar wees en vashou wat hulle so nodig het. En daar moet ook nodig dat ons as gelowiges in hierdie tyd reg oor lewe en dood moet dink. Soos wat die Nuwe Testament baie keer hieroors skryf. So ek spring 'n bietjie nou weer terug en ons gaan kyk na 'n paar voorbeelde in in die Nuwe Testament. Die dood is nie vir God 'n verleentheid nie. Christus hou die sleutels van die dood in sy eie hand vas. Dis 'n waarheid wat ons almal so graag glo en vir mekaar sê, maar wanneer ons gekonfronteer word met hierdie waarheid of met verlies, dan moet dit vir ons sin maak. Dit maak nie sin wanneer ons veilig is en wanneer die dood ver van ons af staan nie. Maar as jy brood nodig om dit te hoor en te lees wanneer dit in sulke tye soos nou 'n werklikheid is waarmee ons gekonfronteer word. Kom ons lees 'n bietjie Openbaring 1 vers 17 tot 18. Johannes skryf, hy sê toe ek om sien, het ek by sy voete neergeval en bly lees as ek een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê: Moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. En ek het die sleutels van die dood en die dodery. Dis Jesus wat hier praat en Jesus stroos vir Johannes as hy al hierdie gevare en hierdie dinge sien en selfs hoekom singel word deur verliese. En op hierdie oomblik is hy 'n banneling op die eiland Patmos. En Jesus kom bring vir hom hoop en uitkoms. Syne Here se sy kinders is nie slagoffers van die dood nie. Nie eens die die wrede dood nie. Wanneer Stefanus byvoorbeeld vermoor word as die eerste groot martelaar in Handelinge sien hy vir Christus in die hemel raak. Kom ons gaan lees daai teks 'n bietjie en besoek 'n bietjie daai oomblik. Toe die lede van die Joodse raad dit hoor, natuurlik sy getuienis, het hulle van woede op hulle tande gekners. Ja, dit is 'n prentjie wat eintlik spreek van soveel haat, nê. Nee. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Kyk, hy het gesê, ek sien die hemel geopen en die seën van die mens wat aan die regterhand van God staan. Toe het hulle hard geskree en hulle ore toegedruk, soos een man het hulle op hom afgestorm, hom met die stad uit gesleep en gestenig. Die getuies het 'n klere neergesit by 'n jong man met die naam Saulus, wat ons nou later sou weet tot bekering sou kom in Handelinge 9 en dan die groot Paulus word. Kom ons lees verder. Terwyl hulle vir Stefanus stenig het hy uitgeroep: "Here Jesus, ontvang my gees." Toe dit op sy knieën neergesak en hard uitgeroep: "Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie." Met hierdie woorde het hy gesterwe. Eerste groot martelaar, soos ons kan sê in die Handelinge tekste. En kyk watter getuienis los hy vir ons na. Nou om gestenig te word is 'n is 'n baie wrede dood. En in hierdie oomblikke van benoudheid weet Stefanus dat niks hom kan skei van die houvas wat God op hom het nie. Syne dood is ontmasker en dit is iets waaroor Paulus gereeld skryf. Die die dood is nie die vyand wat meer kan kom roof nie. Die dood sê Paulus op 'n ander manier is 'n wins vir elkeen wat in Christus sterf. Kom ons gelees wat sê aan vir ons in Filippense 1 vers 20. Ek wil ook nou soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is my Christus en om te sterwe is my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n twee stryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. En sien al weet ons hierdie waarheid, is dit iets wat ons vir onsself moet moet aantrek. Ons moet dit inneem. Ons moet regtig dit ons eie maak. En Paulus het dit reg gekry. Paulus wat ook baie gemartel was vir sy geloof. Ek lees onlangs dat hy 17000 km te voet afgelê het om die Here se woord aan ander mense te bring. En baie keer in daai reise het hy in doodsgevaar verkeer. Immert dit uitgewerk dat hierdie leiwstraf wat hy by Jode ontvang het was 195 houe op sy rug met 'n geesel met 'n swiep. Hoe lyk jou rugie dan nie? Dis hierdie Paulus wat vir ons sê. Ons weet die dood kan nie ons steel nie. Die dood kan ons nie meer roof nie. Want om te lewe is Christus en om te sterwe is 'n wins, want dan is ek by hom. Ons hoop Ek sien dat ons later alles sal kan verstaan. Dit is ons probleem in hierdie tye van swaarheid. Ons probeer vra, antwoord. Ons probeer moeilike vrae antwoord. En ons in 'n sekere sin begin tot bedaring kom. Ons hoop en troos is dat ons dat niks ons kan skei van God se liefde nie. En dit wat ons vir onsself bly sê. Ons het in ons menslike aard en wese 'n soeke na antwoorde. Dit is die mense daar in die Jesaja teks waarna God nou sal terugkom. Hulle soek antwoorde. Hulle soek soek amper blammerend of beskuldigend antwoorde. Maar God is groter en in baie van sy weë is vir ons menslike verstand te groot om te begryp. Nie belofte wat God gee is. Vertrou my want waarmee ek besig is en waarmee die wêreld besig is, waarmee die bose besig is, sal so jy nooit kan skei van my liefde nie. Kom ons lees hierdie verse, 'n bekende verse in Romeine 8 vanaf vers 37. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Hierof is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar er is in Christus Jesus ons Here. Ja, dis groot woorde. sien, dit sluit for so nou aan by wat Romeyne ons leer in Romeyne 14. Niemand van ons leef tog vir homself nie, niemand ster vir homself nie. Ons leef lewe. Leef ons tot eer van die Here en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Miskien is dit iets wat ons in hierdie tyd ook moet snap. Want dalk het ons net soos die volk Israel Jakob se nageslag maklik verval in selfsugtigheid. Dat ons net vir onsself begin leef het. Ons eie liste, ons eie begeertes. Christus moet ons fokuspunt bly. Om te leef vir hom en om te sterf vir hom. Om te leef tot eer van hom en om te sterf tot eer van hom. Dink aan die getuies wat ons nodig het wanneer ons verliese lei en ons 'n geliefde afstaan aan die dood. Daar wase getuienis hê dat hulle geleef en gesterf het vir Christus en in Christus. Want dit is ons troostan. So dat hulle nou by Jesus is. En daarom moet ons wat agterbly ook oplet. Om te kan volhard sodat dit ook die getuienis oor ons sal wees. Paulus gaan aan as hy hier in Romeine 14 skryf en hy sê of ons lewe en of ons sterwe ons behoort aan die Here. Hierfoor het Christus ook gesterf en weer lewend geword om Here te wees van die dooies en die lewendes. Ek gou baie keer daarvan om van mense in hulle tyd van verlies ook te herinner dat ons nog steeds in die teenswoorde geheid kan praat van mense. Ons hoor so baie keer mense sê ek het hom of haar ek het hom of haar lief gehad. Maar dit is so frekseer in ons tyd van verlies om moet ons nog steeds liefhet. Daai liefde het nie verdwyn nie. Die ligte isie saam met die dood weg, nie dis tog steeds teenwoordig in jou hele wese. Ons moet weet ons behoort aan die Here, en watter aardse toestand ons ook al mag wees of wat die aardse toestande ook al aan ons aanrig, ons bly Christus se eiendom, hy het ons losgekoop van die dood, hy het ons losgekoop van die mag van sonde, hy het ons losgekoop van alle magte wat daar is wat ons probeer vashou en weghou van God af. En niks kan ons uit sy hand uitpluk nie. Ons weet hierdie lewe is nie ons eindbestemming nie. Dit gaan verby. En Christus roep ons na na ons ewige adres toe. Daar's 'n bekende gedeelte in 2 Korintiërs 5, maar dit begin eintlik al in hoofstuk 4 vers 16 wat praat dat dat ons adres hier op aarde maar eintlik net 'n tent is, 'n tydelike woning is. Dis 'n aardse tent. En wat ek mos lief is om te sê, is om te onderhou dat ons net eintlik vane wissel na 'n ewige baantoe. Ek wil die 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 voorverse lees van daai bekende teks wat gaan oor die tent vanaf vers 16 want ons ons mis baie keer hierdie tafel wat gedek word vir daai stelling wat Paulus maak in 2 Korintiërs 4 vers 16. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons eintlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik. Onsigbare is ewig. En ek dink dis van my onsikkel. Ons sukkel ons ook met 'n tipe blindheid soos wat Hier Jesaja skryf Jesaja 42 en 43. Ons het nodig dat ons geeses ook verhelder word en ons die onsigbare sal kan sien. Ons sien die tyd sal aanbreek dat die oorwinnaarskroon op vir elkeen van ons gegee sal word. En vir baie mense wat fisies so en wat as vooruit gaan, staan die Here Jesus in wag vir elkeen van hulle met hulle oorwinnaarskroon. In 2 Timoteus 4 vanaf vers 6 tot 8 Skryf Paulus hierdie volgende: Wat my betref, ek word al reeds as 'n drankoffer uitgegiet. Die tyd vir my dood is voor die deur. Ek het die goeie wetloop afgelê, ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee, en nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien nasai koms. Simditesie boodskap ook vir vandag. In ons belewenis van omsingel wees, kom gee God self die beloftes van 'n groter prentjie. 'n Prentjie en sekerheid van sy greep, van sy persoonlike greep. Ons weet dit was wanneer ons mekaar se hande vashou en en ek kan terugdink aan toe mense kind was, was jou hand uit te, te klein om volledig jou jou pa of jou ma se hand te kan omvou. En hulle greep was altyd sterker. Dink aan 'n oomblike as 'n mens 'n uh, oor 'n gevaarlike straat moet oorgaan en hulle jou hand vat, dan wil jy menslik losruk en jy wil oor hardloop, maar jy kan nie want jy is in hulle greep. En dis daai belewenis wat ek ook in in hierdie tyd so graag aan mense wil uitsaai. Ons gaan terug na die Jesaja teks en ons kyk daarmee af. Die Here kom sê, "Maar nou Jakob, sê die Here wat jou geskep het, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Want ek het jou verlos. Ek het jou op jou naam geroep. Jy behoort aan my." Hierdie woorde eg ho regdeur God se verbond reg deur die Nuwe Testament ook na vandag toe. Wanneer jy deur diep water van moeilikheid gaan, sal ek by jou wees. Wanneer jy deur 'n vuure gaan, sal hulle jou nie wegspoel nie. Wanneer jy deur vuur van verdrukking stap, sal jy nie verbrand nie. Die vlamme sal jou nie verteer nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel jou Redder. Ek gee Egipte kus en Seba as 'n losprys vir jou vryheid omdat vir my kosbaar en belangrik is omdat ek jou liefhet gee ek mense in jou plek en ruil vir jou lewe. En ons weet die ultimate prys wat die Vader kon betaal het is juis om sy seun vir ons te gee. As die finale loskoop prys sodat hy ons kan terug hê by hom. En dan sluit Jesaja hierdie hierdie gedeelte af met die volgende woorde. Hy sê ek ja, ek is die Here. Buite in my is daar niemand wat jou kan red nie. Ek het die verlossing aangekondig. Ek het eers gesê wat ek gaan doen en julle toegered. Geen vreemde god kon dit doen nie. Julle is getuies dat ek die enigste God is, sê die Here. Want altyd af is ek God. Niemand kan uit my hand gepluk of gered word nie. Wat ek doen, kan niemand omkeer nie. Mag jy verseker bly dat jy ook in God se greep is en dat niks en niemand jou uit sy hande kan pluk nie. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie ook vir hierdie woorde van bemoediging. Dankie dat u ons vashou. Dankie dat u greep onbreekbaar is. Dankie dat u ons elkeen net gemaak het en met u geroep. En net in u teenwoordigheid in, maar ook in u besit in. Dat niks ons kan skei van die feit dat ons aan U behoort, dat U ons liefhet, oneindig liefhet. Soos ons kom na U toe in afhanklikheid en vra Here, mag hierdie woorde in ons resoneer, mag dit in ons vertoef, mag dit in ons groei sodat ons van krag tot krag kan gaan. Hy mag ons dit te mekaar aangee, mekaar toeroep, ook in hierdie tye van bedreiging en benoudheid wat ons so omsingel voel. Dis ons smeeking Here, is eintlik al wat ons kan bid. Ons wil intree vir hulle wat so swaar kry in hierdie tye. Asof vol van hulle hartseer en verlies wat soveel meer benoudvol is wat ons baie keer voel. Ons kom smeek en pleit vir hulle vir die hand van genesing en salwing. vir die ingrype. En dat ons elkeen sal weet dat ons in ons terugkeer na U toe en dit wat ons herken in hierdie tyd van hierdat dit sal aanhou ook in toekoms wanneer dit beter gaan en die hoop wat ons daarop vestig. Mag ons nie vergeet wie u is en wie ons is nie. Hou ons ook in daardie tye in die greep om dit te onthou en steeds aan mekaar aan te gee. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Ek wil net 'n so paar woorde weer vra vir u om na 'n paar van ons aankondigings of afkondigings te te luister ons intrede en voorbereiding in hierdie tyd en uh, ons het 'n uh, gevoel gehad hier in die Ooskaap dat ons so bietjie terughou en dat ons kon vasbyt in hierdie derde vlaag maar daar's soveel familie wat ver is en wat geraak word deur hierdie uh, vlaag en nommer 3 wat ons so hard tref en nou is dit in ons in ons midde en ons word oomsingel deur deur hoeveel mense in hierdie tyd siek word so pas asseblief vir jouself baie mooi op En ons bid almal vir mekaar en veral vir die mediese personeel in hierdie tyd. Ons bly dit op ons gebedslys hou. Oorgesekteore van die ekonomie, ons voel dit knyp aan ons lyf met dinge wat duurder word en dinge wat skaarser word as ons dink aan ons buurprovinsie in KwaZulu-Natal en baie van ons het vriende en familie in Gauteng wat ook dit daar in daai streke aan hulle lywe voel. Kom ons bly vir hulle in tree. Ek wil net van ons baie dankie sê vir die kosbare bydraes wat ons kry vir ons noodspens. Um, ons het 'n span mense wat ook ingespring het in hierdie tyd en so 'n klomp van hierdie hierdie ehm um, hampers gereed begin pak het en ons sê vir hulle dankie. So as u weet van mense in nood ook asseblief. Ons vra nie net dat u vir ons dinge moet skenking, maar doen ook aan ons die geskenk om ook ander mense te help en hulle toe uit te reik. Dit help nie ons het 'n spens vol goeders nie en dit lê net daar nie. Ons het onlangs ons spens leeg gegee en dit is wonderlik om te sien hoe dit weer vol geraak het. So ek loof en prys die Here daarvoor en ek sê dankie vir elkeen van julle wie se hande en harte oop is in in hierdie tyd. En dan het ons hier in die einde van die maand weer 'n bietjie koop en loop. Ons gaan lekker hamburgers verkoop. Uh so jy kan verbykom en jou hamburger kom optel wat jy voorag moet bestel. Vrydag die 27 Augustus uh vanaf 4:00 uur die middag tot 6:00 uur die aand sal die bestellings gereed wees. Uh dan die telefoonnommer daarvoor is Suzan Smit se nommer. Hy hier staan op die skerm. Ons gaan dit ook op ons Facebook bladsy sit. Ek sal dit ook in die week aan u WhatsApp hierdie uh, advertensie. So as jy dink jou geheue gaan nie dit nou kan vat nie, dan moet jy daar oor bekommerd wees. Ons sal hierdie advertensie weer aan aan u toon. En dan ook net vir die bydraers dat ons so dankbaar vir is wat dinge aan die gang hou. Uh, ook vir ons rekeningnaam as jy daarvan 'n snapshot, snapshot wil wil neem. Ons sit in hierdie tyd ook baie nuwe intrekkers te kry. Die en ons wil vir almal ook weer eens baie dankie sê. Sommige van hulle kon nie meer kontak maak in die tyd telefonies, maar mag die Here ook vir julle seën in julle tyd en julle verblyftyd hier in Kindubi dat julle ook van krag tot krag sal kan gaan en kan volhard tot eer van hom te lewe. Ons lied wat ons laaste gaan sing vanmôre is flam nommer 13 en ek dink is so 'n gepaste lied. Die woorde hiervan wat sê u tel my op en laat my weer regop staan. Daar's soveel kosbare uh boodskappe in hierdie lied. So as jy dit wil gaan soek ook op YouTube, gaan gee dit aan en stuur dit vir iemand wat jy weet dit ook in hierdie tyd nodig het. Maar kom ons sing ook hierdie lied nou saam. Ek val naby nou aan Evis. Soos

Hierin se oproep om veilig te bly in hierdie tyd en om alle lewe te respekteer, jou eie en ook jou naaste in hierdie tyd. Ontvang ook dan nou hiermee die seën van die Here. Die Here sal jou seën en die Here sal jou beskerm. Die Here sal met vriendelikheid na jou kyk. Die Here sal vir jou vrede gee. Die Here sal vir jou kalmte bring. Ook aan jou eie benoudheid en hy self is die een wat jou vashou. En die Here sal jou gebede verhoor. En jy sal hom verheerlik en eer. Amen. 'n Lekker dag vir elkeen verder.